Luisteraars, ons het die voorreg weer vanmiddag om te praat met advokaat Hendrik van Staten in sy praatjie wat hy noem lig op die reg. Hy praat met vanmiddag met ons oor iets wat hy sê elkeen van ons het, maar verskillend lyk. Nou ja, ek dink daar is 'n hele party gedagtes waaroor dit kan gaan. Hendrik, en so ons wag vir jou in spanning om te hoor wat het elkeen van ons wat verskillend lyk. Ons sal hom eers net sê goeiemiddag. En hoe gaan dit met jou? Goeiemôre Willem. Dit gaan baie goed hier van Pretoria en soos die dae al hoe langer word en die nagte al hoe korter, kan mens darem nou so 'n bietjie al meer produktief wees as dit gedurende die winter begin maande. Ja, okay. Ja, Hendrik, wat het ons elkeen wat verskillend lyk? Dit is iets wat uniek is aan 'n persoon en iets wat ook gebruik word om ons te identifiseer en onderskeid tussen mekaar te tref en wat baie belangrik is, moet ons gereeld dit gebruik en dit is 'n mens se handtekening. Ja, dit is byna soos 'n, dit is amper soos 'n vingerafdruk as jy dit sê, nê? Nee, dit is soortgelyk onmiddellik laat dit my dink aan iets unieks vir elkeen van ons. Dis korrek, want ons bring 'n handtekening aan op 'n dokument as dit onderteken om te kan bevestig. Dit is Willem Bombard wat hier geteken of Hendrik van Staden of Koos Koekemoer. En as jy daai merk sien en jy sien dit word herhaal, dan weet jy mos dis die ware Jakob. So ons gaan nou van vanmiddag so 'n bietjie inkyk na handtekeninge. Maar kyk dan as mens hier begin om te kyk nou handtekeninge, is dit seker nou maar die beste om te kyk nou wat is die doel van 'n handtekening. Nou handtekening is basies 'n spesifieke styl wat 'n persoon se naam van en of voorletters dan verteenwoordig en wat dan op 'n dokument aangebring word, soos 'n kontrak byvoorbeeld. En so 'n handtekening is dan word dan geplaas op 'n dokument deur die ondertekenaar self en ook moet die ondertekenaar die doel gehad het om die relevante dokument dan te onderteken. Maar as nou net so kan stil staan by hierdie eerste doel van 'n handtekening. As 'n mens klaarmaak met skool en jy het nou daai geleentheid om jou eerste handtekening ergens te kan neerpen, dan is dit eintlik 'n legio opsies wat 'n mens het oor hoe gaan jou handtekening lyk. Nou sommige mense is so bietjie aan die leierkant en hulle sal net so twee krappe maak en dit is nou hulle handtekening. Ander persone sal nou hele voorletters en van mooi uitteken daarso uitskryf of 'n mens kan daarom uitmaak as 'n W en 'n L of 'n Willem Lombard. Maar 'n mens besef baie keer nie dat daarie eintlik 'n baie groot invloed kan hê. Want as jy sommer 'n handtekening het wat lyk soos 'n gekrap of dit net 'n Z is wat daar gestaan word, sal dit eintlik baie maklik vir Jan Rapp en sy maat wees om jou handtekening na te maak of self te vervals. Terwyl 'n mens as jy nou weer 'n handtekening maak, jy sit jou voorletters en van en jy bou miskien 'n sekuriteits streepie daarin, sal baie moeiliker wees vir iemand om jou handtekening te vervals. So het ek al gesien dat persone selfs aan die einde van hulle voorletters en van 'n Romeinse getal inbring, want as pa en seun dieselfde naam en van het, dan kan daar onderskeid getref word tussen wie het geteken pa en seun vir alles die twee baie na mekaar lyk. Maar ook net om seker te maak dat as iemand jou handtekening probeer vervals, dan kan jy sê maar ek is HP van Staden die 2de of die 3de of die 4 of die 5de en dis nie ek wat daar geteken het nie en ek het geen intensie gehad om 'n dokument te teken nie. Ja, kom ons kyk wat is die ander doele van 'n handtekening. Nou soos ons kan sê dit het meer as een doel. Dit kan 'n persoon identifiseer. Dit kan ook dan bevestig dat die persoon die dokument onderteken het, dan die dokument se inhoud bevestig
En dit kan ook 'n tipe van 'n verifikasie wees of die dokument onder wat onderteken is wel geldig is en die wet die oorspronklike dokument is wat onderteken is al dan nie. En net so dat hierdie is baie belangrik vir alles wat kom by testamente. Nou, as een mens ook gaan kyk, afhangende van die verskeie dokumente wat een mens kan onderteken, kan dan ook verskillende betekenisse hoe kom mens dokument onderteken. So wanneer mens een contract onderteken, identificeer het gewoonlik dan die ondertekenaar en die ooreenkomste termes en voorwaardes van die contract. En dan is die doel van die ondertekenaar om gebonde te wees aan die voorwaardes van die contract. Nou, waar iemand bijvoorbeeld teken vir ontvangs, soos waar mens iets on ontvangs neem, of waar mens kaartbetaling maak by winkel, dan is hierdie handtekening dan weer een identifikasie middel van die ondertekenaar en dan bevestig dat die ondertekenaar ontvangs geteken het vir 'n sekere artikel of 'n dokument, maar ook dit bevestig dat as mens bijvoorbeeld die mens die korrekte bedrag ontvang het en dat die winkel dan nou sekere aantal geld van die rekening af kan trek. Een ander maklike voorbeeld waarvoor 'n handtekening gebruik is, is soos as iemand nou vir die pakkie teken, is dit dan 'n bewys dat die pakkie wel afgelever is en dat 'n mens die besonder ontvang kan identifiseer. Maar nou is die vraag ook, wat gebeur in gevalle waar iemand nie vir homself kan teken nie? Nou, gewoonlik in ons milieu waarin ons groot word, is dit maar almal kan skryf en almal kan min of meer teken. Maar mens kry egter nog op sommige plattelandse plekke wel persone wat nie 'n handtekening het nie, of nie 'n handtekening kan maak nie. Nou wat interessant is, indien 'n persoon dan nie 'n dokument kan onderteken nie, so, of omdat die persoon dan ongeletterd kan wees, of 'n fisiese gebrek het wat hom of haar verhoed om te teken. Soos voorbeeld iemand wat 'n beroerte gehad het, wat nie meer kan met sy skryfhand kan teken nie, maar wat nog by sy volle bewussin is, mag daardie persoon dan teken deur 'n merk te maak. Nou, 'n merk kan byvoorbeeld soos net 'n X wees, of 'n ander manier is dat hulle kan 'n afskrif van hulle duim op ooreenkoms sit, 'n duim afdruk. Soos wanneer die mens na die polisiestasie toe gaan en hulle rol daai swart ink, en jy gaan druk jou vinger afdrukke daarin. Dit is ook dan wettig as jy nie 'n handtekening kan maak nie, want elkeen het in elk geval 'n unieke patroon as dit kom by jou vinger afdrukke. Maar daar's ook nog 'n manier. Dit wat ook belangrik is, as mens die vinger afdruk of die X maak, is dit maar belangrik dat dit gedoen word in die teenwoordigheid van 'n kommissaris van ere of 'n notaris wat dan bevestig dat die merk wat gemaak is wel deur die persoon aangebring is, want anders kan enige slinkse kerel of slinkse dame 'n X maak en sê, maar dis ouma of oupa se merk wat daar gemaak is. So dit is ook baie belangrik. Is ook moontlik dan vir 'n verteenwoordiger van 'n persoon om 'n dokument namens iemand anders te teken, maar die persoon moet dan gemagtig wees om so 'n handtekening aan te bring, en is gewoonlik deur 'n volmag wat of 'n resolusie wat onderteken is, en dis is dit baie belangrik dat wanneer iemand 'n volmagtiging gee, jy kan vir iemand 'n volmagtiging gee om namens jou te teken alle dokumente, dis 'n algemene volmag of 'n spesiale volmag. Soos as jy nou byvoorbeeld in Kanada is
en jy het 'n huis wat jy in Suid-Afrika wil verkoop en jy gee jou seun of jou dogter nou toestemming om namens jou te onderteken. Dit kan 'n mens doen, maar dan het jy daar net beperkings nog steeds in die handtekening wat aangebring kan word en die doel daarvan. Maar dan het daai persoon 'n skriftelike dokument wat bevestig dat jy die reg het om namens daardie ander persoon dan sodanige dokumente te kan onderteken. Dan die ander ding wat ek dink baie van ons ook al mee vertroud is en vir al persone wat testamente opstel, en dit is die vraag van wat as ek teken as 'n getuie? Want baie keer as 'n mens kontrakte uitneem, dan is daar 'n spasie waar getuies kan teken. Nou, gewoonlik het kontrakte dan nou 'n spasie waar getuies kan teken, saam met die partye wat dan nou verbind word deur 'n kontrak, of 'n testateur of 'n testatrice wat dan nou 'n testament opgestel is. Nou, die doel van 'n getuie is slegs om te verifieer dat die handtekening van 'n persoon wat 'n party tot 'n kontrak is, waarlik daardie persoon is. So dit beteken in effek dat die hoofdoel van 'n getuie is om te bevestig dat die party tot die kontrak wel die party is wat daar geteken het. En dit is nie 'n vereiste dat hierdie getuie hoef te weet wat die inhoud van die kontrak behels of die dokument waar die persoon dan nou as getuie onderteken het. Nou, getuies word tot veral by 'n kontrak word gewoonlik gebruik wanneer een van die partye later mag beweer dat 'n kontrak nie onderteken is nie, en dan kan getuies ingeroep word om bewyse te lewer of getuienis te lewer dat dit wel inderdaad die persoon is wat daar geteken het of nie. En vir die doeleindes is dan so dat 'n party wat 'n kontrak onderteken, moet die kontrak onderteken in die teenwoordigheid van die getuies, en dan moet ook genoeg inligting wees van die getuies sodat 'n mens later dan kan identifiseer wie daar onderteken het. Want anders het ek al baie keer gesien, mense kry getuies om te teken en 5 jaar later kan mens nie onthou was dit Koos, Piet of San wat daar geteken het nie, en dan kan dit konsternasie veroorsaak vir alles wat kom by die uitleg van 'n boedel of te bepaal of 'n testament wel vervals is al dan nie. Hendrik, ekskuus, ek gaan jou daar in die reël val en vra die getuies en self die tekenaar. Baie keer as jy nou 'n kontrak teken, dan staan daar jou naam onderaan waar jy teken, so dit identifiseer wie teken tot 'n groot mate. Daar sal staan W.A. Lombard of Hendrik van Staten of advokaat van Staten, wat ook al om jou te identifiseer, en dan teken jy nou bo, maar dit staan nooit by die getuies nie, want aan die een kant weet jy gewoonlik nie regtig wie die getuie gaan wees op daai oomblik wat jy teken nie, en ek het nog nooit 'n dokument gesien wat die getuie identifiseer nie, behalwe by huweliksluiting. Daar is in die laaste klompie jare 'n verpligting dat getuie se identiteit, soos die ouens wat trou se identiteit, moet saam met die dokumentasie, en dit is eintlik vir my heel sinvol, want dan kan jy altyd teruggaan en sê wie was die getuies wat hierdie want hulle bring tog die verifikasie aan van dat wie daar geteken het die waarheid is, en daarsonder is dit ja naam en jy kan sien iemand het geteken, maar jy het geen manier of baie, wat 'n manier het jy om terug te gaan en soos jy sê, 5 jaar later kan jy nie eers onthou wie daar geteken of wie se handtekening lyk so nie, want party van hulle is in elk geval, wat jy het genoem, net 'n teken, en dit is nie 'n naam wat uitgeskryf word wat jy enigszins kan lees nie, nie dat ek mooi genoeg skryf in elk geval om my naam te kan lees nie, maar ek dink jy kan myne
byvoorbeeld uitmaak. Maar ek het al baie mooi handtekeninge gesien, maar daar staan definitief nie 'n leesbare naam nie. Willem, dis kom baie belangrik is en veral as dit kom by testamente dat 'n mens duidelikheid kry en dit is hoekom persone wat testamente opstel of persone wie se testamente byvoorbeeld opgestel word of ooreenkomste moet aandring dat daar spasie is waar die ten minste die getuies hulle voorletters en van kan aandring dat mens weet wie dit is dat mense hulle op 'n latere stadium kan identifiseer. Want wat ook baie belangrik is is dat 'n persoon wat dan as 'n getuie onderteken by testament moet nie 'n erfgenaam wees nie. Want dit kan neerkom op onbehoorlike beïnvloeding en dit kan die hele testament se geldigheid in twyfel trek. So dis ook maar belangrik is om 'n persoon te identifiseer. En dan kry mense so sekere Afrikaner families waar die pa, die neefs en oupa almal min of meer dieselfde name het. So die voorletters in die vanne is nog dieselfde. En nou hoe sit jy nou in 'n testament dat Koos Koekemoer en Klein Koos en Groot Koos en daai Koos wat almal dieselfde naam en van het erf die volgende. En dis ook hoekom dit baie belangrik is en wat ek ook aan ons luisteraars aandag bring wanneer mense testament skryf dat 'n mens ten minste daardie persoon se identiteitsnommer ook insit. Laat 'n mens baie mooi onderskeid kan tref. En laat dit mense op die einde van die dag sit met konsternasie oor wie hier geteken, wie nie hier geteken nie en wie die regte persoon wat geïdentifiseer moet word. Ja, ek dink as mense is dit tot 'n groot mate ook 'n bewys dat die persoon sy inligting tot jou beskikking was, dat hy bereid was om dit te gee en dan bereid was om te teken en dan kan jy later weer oproep tot as 'n werklike getuie en sê het jy geteken en dan kan hy dit verifieer of nie. Dit kan 'n mens sekerlik baie trane spaar as hy die regte as jy die reg gebruik. Natuurlik sal dit ongerieflik wees as jy 'n vervalsing wil hê en jy die 'n goeie getuie se naam gebruik, dan gaan jy dalk net daar as 'n goeie getuie in die steek laat of dan die waarheid in die aan die kaak stel. Is dit belangriker by die testamente, want jy noem elke keer 'n testament as byvoorbeeld 'n kontrak? Ja, veral as dit kom by testamente is dit baie belangrik, want testamente veroorsaak baie keer sonde in die familie. Daar's gewoonlik en dis nou seker nie in elke geval so nie, maar in baie gevalle het ek al gesien dat persone wat glad nie noodwendig lief was of so naby 'n persoon wat dood is nie, die grootste krokodiltrane huil en dan ook eers in die ry staan om te probeer uitvind wat erf hulle en wat kan hulle uit die boedel uitkry terwyl hulle nie eintlik terwyl die persoon geleef het enigsins omgegee het vir die persoon nie. En dit is ook een van die volgens my een van die mees vervalste dokumente heel moontlik en dit is testamente. So dis hoekom ek maar op klem toe dat 'n mens maar seker maak. Maar self gewone kontrakte. Dis maar altyd goed om seker te maak wat die regte goed in plek is. Hendrik, elkeen van ons het nou hierdie teken of handtekening. Ons noem dit 'n handtekening, maar soos jy gesê het, party sin is baie minder identifiseerbaar om jou naam te sien. Sou jy raad wil gee om te sê dis beter om jou naam behoorlik sigbaar te teken of en miskien 'n duidelike handtekening en nie net 'n wat het jy gesê 'n Z-streepie te maak wat makliker vervalsbaar is nie? Ja, ek sal definitief dit aanraai dat 'n mens duidelik geïdentifiseer kan word. Ja, dit mag dalk so 2 sekondes langer neem om jou handtekening te maak, maar dan weet jy dan jou handtekening kan onderskei word en dat dit nie maklik nagemaak kan word nie. En die voor die parafrering van jou handtekening van jou dit is ook maar net die afkorting van jou handtekening. So jy dieselfde sê, ook nie net 'n streepie nie, maar miskien 'n meer identifiseerbare
parafrering. Ja, goed, parafering sal mens byvoorbeeld jou eerste naam en jou van so voorletter gebruik, of as jy nou van X is of van Wyk of van die kerk, dan sit nou Albert van die kerk is 'n AVN, maar dan op die einde teken hy voluit. So dan weet 'n mens. Ja. So dit bly beter om duideliker jouself te identifiseer en jou getuies dan om moeilikheid voorkant toe uit te skakel. Die doel, dit is eintlik 'n klomp redes hoekom jy wil sê ek het hierdie pakkie ontvang, ek het hierdie kontrak onderteken, of ek het getuie daarvan, of ek het hierdie testament of onderteken, of ek is 'n getuie dat iemand anders dit onderteken het. Dit is dit nadelig om as getuie te teken? Seker, want jy kan seker geroep word as jy daarop aankom, as daar 'n probleem is. Nee, ek dink dit is noodwendig nadelig nie. Ek dink dit is 'n goeie ding as mense getuienis teken en vir alles mense persoon van inbors is en weet wat jy dat die handtekening wat gemaak is wel in jou teenwoordigheid gemaak is en dat die persoon sin is. En in 'n geval meeste kontrakte gaan nooit ooit eendag hof toe nie, want meeste mense is daar maar aan die eerlike kant as hulle dokumente onderteken. Goed, dankie. Nee, ek het nie regtig so bedoel nie. Ek het eintlik gedink aan die verpligting wat jy daar kan oplê, maar die onus is, het jy duidelik gesê, is nie om te verifieer wat in die kontrak staan nie, net dat die persoon wat geteken het, die persoon is, want dis hoekom jy hy in jou teenwoordigheid moet teken. Jy hoef nie te weet wat in die kontrak staan nie. Ja, dit is korrek. Dit is 'n is dit nie nodig nie, ons moet jy is dit beter om iemand in te lig? Is daar 'n voordeel aan? Nee, ag, is geen voordeel, is net basies om te bevestig die handtekeninge is wel die. En as die persoon nie wil inlig, dan kan jy jou inlig nie kan doodseker maak. Veral as jy as 'n getuie teken en is 'n baie komplekse boedel en jy weet dalk daar gaan kinders of familielede wil vyslaan oor die klein kanonnetjie wat met goud beslaan is. So ja. Ja, is daar nog 'n rede wat jy wil, of doel van 'n handtekening wat jy wil bespreek? Ja, en dit is iets wat baie van ons eintlik al aanskuldig is, want die vraag is, wat is die implikasies as mense kontrak onderteken sonder dat jy die kontrak lees? Want veral as jy 'n voertuig koop, is daar so baie 110 plekke wat wil teken, jy wil net teken om 'n nuwe voertuig in ontvangs te neem. Maar 'n mens moet glad nie dit uit die oog uit verlaat dat onder Suid-Afrikaanse reg 'n persoon wat 'n kontrak onderteken is gebonde by die inhoud van daardie kontrak. En daar's 'n verwagting dat 'n persoon weet wat die inhoud van 'n kontrak is voor hy of sy dit onderteken, en ook dat hulle dan aanspreeklik gehou kan word in term van die terme en voorwaardes van 'n kontrak, al het hulle dit nie gelees nie. Maar die verbruikerswet, ek is nou hier op gevaarlike grond, want ek weet nie mooi nie, sê daarom die ander party moet eintlik die koper of die een wat die transaksie aangaan deeglik inlig. Daar is ook 'n verpligting om dit wel te doen, nê? Ja, die verbruikersbeskermingswet maak voorsiening dat gebruikersooreenkomste moet in maklike en verstaanbare taal wees, en dit sluit in dat dit moet in 'n taal wees wat jy kan verstaan. So dit hoef nie in Engels te wees nie, dit kan in ander tale ook wees en jy kan ook die ooreenkomstig aan jou verskaf word. Maar daar's nog steeds 'n plig op jou dat wanneer jy 'n kontrak onderteken, moet jy seker maak dat die terme en voorwaardes verstaan voor jy dit onderteken, omdat veral
Sommige ooreenkomste is ingewikkeld vir alles wat kom by regstermes en byvoorbeeld banktermes as mense bankooreenkoms onderteken en as dit goed nogals in Engels is, kan dit nogals groot konsternasie op die stasie veroorsaak. Daar is egter sekere uitsonderings van die algemene reël dat 'n mens aanspreeklik is indien die teken sonder die dokument onderteken. En die eksepsie sal wees byvoorbeeld waar 'n persoon dan nou gedwing is en dan gedreig word om 'n kontrak te onderteken. Soos as iemand 'n pistool teen jou kop hou of gaan sê hoeveel het dwing jy om te sê ek gaan jou huis afbrand as jy nie volgende onderteken nie, dan teken 'n mens mos maar basies onder dwang en protes. So ja, dit is die eksepsie wat daar is, om so te noem, vir die uitsluiting van die reël. Nog 'n voorbeeld waar 'n kontrak byvoorbeeld onderteken is, maar die ondertekenaar nie aanspreeklik gehou kan word vir die bewoording van 'n kontrak nie. En dit is waar ons almal al seker gehoor het van die fynskrif op 'n kontrak. En dit is waar die kontrak se teks so klein is dat dit onmoontlik is om dit te ontsyfer. Nie eens as mense 'n groot glas gebruik nie. Nou dit is ook al voorheen deur die Hooggeregshof aangespreek en dit is dan bevind dat alhoewel 'n kontrak onderteken was, kan die ondertekenaar nie aanspreeklik gehou word vir sy verantwoordelikheid rondom die kontrak nie, omdat die teks letterlik te klein is. En dis kan dit nie gesê word dat dit 'n maklike, eenvoudige en verstaanbare taal is nie. Soos daai spreekwoord wat hulle sê, mens moet maar die fynskrif mooi lees, is letterlik van toepassing. En as jy dit nie kan lees nie, dan het jy dalk so 'n skuiwergaatjie om uit die kontrak uit te kom. So, is dit die enigste twee maniere om basies uit te kom, want en laat ek jou vra en dan vra as iemand later sou sê, maar ek is gedreig. Watter graad van dreig sal nou wesenlik geldig wees? Wel, as ek jou gaan dreig met geweld of dat ek jou gaan seermaak of jou gaan skade aandoen, dan behoort dit nogals 'n maat te wees. Maar as iemand vir my sê ek jy beter die kontrak teken of ek gaan jou kielie, dan dink ek nie dit is onder dwang gedoen. Ja, dankie. Ja. Hendrik, nee, so elke een van ons het 'n handtekening, maar eintlik het dit twee kante, want aan een kant kan dit vir ons 'n groot bate wees en die ander kant as jy hoe dan in 'n slegte kontrak vasteken, het dit 'n nadelige invloed. Nee, of dan moet jy pas staan vir dit, as dit natuurlik goed gaan, en jy gaan erf of jy het 'n kontrak, dan is dit 'n goeie saak. As jy iets in ontvangs geneem het, die meeste mense maak sommer daar by die kantoor of een van die werkers en maak 'n naam, partykeer net 'n kruis, want hulle kan nie noodwendig skryf nie, of maar niemand weet werklik wat daai handtekening of aan wie dit behoort nie. Maar as jy sê die meeste van hulle gaan nie by die hof eindig nie, maar om daai persoon op te spoor is waarskynlik byna onmoontlik baie keer, want dis is sommer die eerste beste ou wat daar werk, wat teken en om dit weer by te bring, dink ek nie, is moontlik nie. Maar ek hoor duidelik dat ons maar verantwoordelik moet wees met ons handtekeninge en dit nie sommer liekraak gebruik nie en ook 'n deeglike handtekening het. Ja, as jy so slot woord wil sê, kom ons maak klaar en sê, elkeen het iets
wat verskillend lyk. Elkeen van ons het iets, maar elkeen se lyk verskillend en dis 'n handtekening, net soos 'n vingerafdruk. Hoe gebruik ons dit? Baie verantwoordelik met 'n klomp doele en gewoonlik die goeie en die regte sodat die reg ook aan ons kant is. Hendrik, die laaste woord van jou kant af oor die handtekeninge. Ja, ek wil net so 'n bietjie raad gee aan ons luisteraars. Maak seker dat voor jy dokument onderteken, dat dit eers deurlees en seker maak dat jy die inhoud daarvan ten volle verstaan voor jy dit onderteken. Moenie net iets onderteken of iemand se woord neem vir die inhoud daarvan nie. Indien daar enigiets onduidelik is, vra vir duidelikheid of kry regsadvies voor 'n mens dokument onteken. Maak ook seker dat indien daar enige blanko spasies is oop spasies in dokument dat jy dit dan uitkrap en dan net ten minste parafeer langs aan dat iemand nie later aan iets kan byskryf wat jy dalk ten spyte daarvan dat jou handtekening op die dokument is wat jy dalk nadelig kan beïnvloed in 'n later stadium nie. Maak ook seker dat waar jy enige iets in 'n dokument verander dat die veranderinge aangebring word voor jy dit in volle onderteken en lees weer enige dokument nadat veranderinge aangebring het. Want jy moet seker maak dat dit wat jy daar lees verstaan word en dat die korrekte weergawe is sodat jy ten volle die implikasies daarvan verstaan. Ja, vir al die veranderinge wat gewoonlik gebeur by 'n kontrak, veral as jy nie naby 'n rekenaar of wat ook al vandag is nie, dan skryf 'n mens maar die veranderinge in. Is dit dan goed genoeg om net by te teken en moet die getuies ook al teken? Dit sal afhang van die tipe dokument, maar soos 'n testament sal dit baie belangrik wees dat almal dit waar het gewysig is, onderteken, om seker te maak dat nie vervalsings of weglatings of enige moontlike bedrog kon plaasvind nie. Maar as dit 'n dokument is wat jy met die bank onderteken, dan maak net seker dat dit joune is. En as dit nou weer soos die oordrag van 'n eiendom, sal mens maar seker maak die getuies teken ook langsaan, dat daar nie enige onduidelikheid is en jy miskien jou vaste eiendom per ongeluk wegteken nie. Hendrik, baie dankie. Dit was advokaat Hendrik van Staten wat met ons gepraat het oor ons handtekening en die verantwoordelike gebruik en die goeie en regte gebruik en doel van 'n handtekening. Baie dankie Hendrik. Tot 'n volgende keer. Geseënde week verder vir Willem en 'n geseënde week vir luisteraars.